Hoofdstuk 2, vergelykings en ongelykhede. Soms is 'n vergelyking baie, baie ingewikkeld en dan kan 'n mens substitusie gebruik. Maar daar is spesiale omstandighede wat moet waar wees voor substitusie gebruik kan word. In hierdie probleem is daar 'n x kwadraat min 2x wat herhaal, dit kom op twee plekke voor. Sou jy by hierdie probleem, soos wat jy gewoond is, maal met die KGV, dan gaan jy uitkom op 'n x tot die vierde mag. En glo my, jy wil nie daarmee sukkel nie. So wat ons gaan doen, is om hierdie terme wat herhaal, met 'n enkele veranderlike te vervang, substitusie. Ek gaan 'n k gebruik. So ek gaan sê, stel, x kwadraat min 2x, gelyk aan k. En dan orals waar ek nou met geel gemerk het, daar gaan ek slegs 'n k skryf. Dan word die som k minus 3 op k gelyk aan 2. En kyk net hoeveel eenvoudiger is ons vergelyking nou. Kom ons maal nou met die KGV wat k is. Dan kry ons k kwadraat minus 3 is gelyk aan 2k. Dit is 'n eenvoudige kwadratiese vergelyking. Ons kan hom in standaardvorm skryf. K kwadraat min 2k min 3 gelyk aan 0. Dit kan faktoriseer en ons kan twee antwoorde kry vir k. Dit gaan wees k minus 3, k plus 1. Onthou as dit nie kon faktoriseer nie, gebruik die formule. As jy baie goed is, kan jy vierkantsvoltooiing ook gebruik. En hierdie gee vir ons antwoorde van k is gelyk aan 3 of k is gelyk aan minus 1. En as jy nou in die eksamen baie haastig werk, mag jy miskien nou dink jy is klaar met die som. Maar onthou, op die stadium het ons vir k opgelos en die vraag is, los op vir x. Wat gaan ons nou doen? Daardie substitusie wat ons daar gebruik het, gaan ons gebruik. En ons gaan k weer terugstel, terugvervang met x kwadraat min 2x. So daar waar staan k is 3, gaan ek skryf x kwadraat min 2x is 3. En daar waar staan k is minus 1, gaan ek skryf x kwadraat min 2x is gelyk aan minus 1. En nou het ons twee kwadratiese vergelykings om op te los. Onthou dit werk so dat as 'n mens 'n x tot die vierde mag kry, moet jy vier antwoorde kry. So twee kwadratiese vergelykings gaan definitief ons vier antwoorde gee. Kom ons kyk na die eerste eenetjie. X kwadraat min 2x min 3 is gelyk aan 0. Kan julle sien, dis identies dieselfde as daardie vergelyking. So dit gaan dieselfde antwoorde gee as daar x is gelyk aan 3 of x is gelyk aan minus 1. Kom ons doen die tweede sommetjie. X kwadraat min 2x. Daardie lyk nou soos 7, maar daar staan eintlik min 1. Kom ons skryf dit net mooi oor. Daar staan minus 1. So plus 1 is gelyk aan 0. En dit faktoriseer gelukkig ook. X min 1 is gelyk aan 0. En dit gee dieselfde antwoord van x is gelyk aan 1. Maar kom ons skryf dit maar twee keer neer. Net dat ons kan sien dat daar is vier antwoorde vir hierdie probleem. X is 1. Ons het dus antwoorde van x is gelyk aan 3 of x is gelyk aan minus 1, x is gelyk aan 1 of x is gelyk aan 1. Ons maak net daar die min 1 ook mooi. Goed, 'n mens is nou nie heeltemal klaar nie, want omdat die oorspronklike probleem breuke gehad het, moet ons seker maak dat die antwoorde nie 'n 0 in die noemer gee nie. Daardie x kwadraat min 2x mag nie gelyk wees aan 0 nie. So kom ons kyk vinnig na die beperkings op hierdie probleem.
Enige som met breuke het beperkings. Hierdie een se beperkings is dat x kwadraat min 2x mag nie 0 wees nie. Kom ons faktoriseer dit. Dit gee vir ons x, x min 2. Dit mag nie gelyk wees aan 0 nie. En dit beteken dat x mag nie gelyk wees aan 0 nie. En x mag ook nie gelyk wees aan 2 nie. Ons kyk weer vinnig na ons antwoorde. Die een antwoord was 3. Die een antwoord was minus 1. Ander antwoord was 1. Ander antwoord was 1. Nie een van hulle is 0 of 2 nie. So al 4 die antwoorde is wel geldig.